As jy desperaat is om enige situasie in jou lewe te verander, moet jy eerstens eerlik wees met jouself en jy moet gedissiplineerd wees om te kyk wat praat jy met jouself. Jou inner talk en dit wat jy uiterlik praat in situasies, in omstandighede wat dalk nie lekker is nie of wanneer jy sit en dink oor goeders. Dit is uiters belangrik. Soos jy dink, so is jy, maar dood en lewe lê in die mag van die tong. Die een wat dit gebruik, sal die vrug daarvan eet. Met ander woorde, deur dit wat jy praat, daardeur skep jy. Nou ek weet jou gedagtes is baie sterk en is baie belangrik, maar hulle sê, die oomblik as jy daai gedagtes uitspreek, is dit 10 keer sterker die mag wat jy aan daai energie gee. En ek weet, dis 'n area waarin ek so maklik fouteer, waar ek so maklik glip. Ek praat so maklik die feite en realiteite. Ek praat so maklik wat ek nie wil hê nie en dit moet verander.